Ek groet u. Kom ons praat oor musiek. Die Here het my geseën met 'n musiektalent. As jy musikaal is, dan sal jy weet dat elke sleutel in musiek, vir elke sleutel is daar drie basiese akkoorde. As jy byvoorbeeld in C speel, dan is die akkoorde C, F en G. En as jy enige ander akkoorde as C, F en G gebruik vir die C sleutel, dan is dit vals. As jou musiek vals uit. Tyd gelede kom die gedagte by my en ek dink nie ek het ooit in my lewe daaroor gedink nie. Wie het dit ontdek? Of wie het besluit dat daardie bypassende akkoorde so moet wees? Ek kon geen mens dink nie en vra toe vir kunsmatige intelligensie. Wie was dit gewees? Wie het dit uitgevind? Weet jy wat sê dit vir my? Kort en kragtig, die natuur het. Met ander woorde, die almagtige skepper van die hemel en die aarde het musiek geskep en het vir ons daardie pragtige musiekmodule gegee. Dit was nie Beethoven nie, dit was nie Mozart gewees nie, was ook nie Einstein gewees nie. Dit was God, ons hemelse Vader. En geen mens kon daartoe byvoeg of iets daarvan wegneem nie. Musiek kom van die skepping af en sal bestaan tot in alle ewigheid. Hoe groot is ons God nie. Amen.